Goeiedag en baie welkom saam met ons by ons oordeenkingtyd waar ons onsself ontdek en vind in die woorde van Jesus en dit baie persoonlik maak. Vandag se in Johannes 8 vanaf vers 15. Hy sê: "Julle oordeel volgens die uiterlike. Ek oordeel oor niemand nie." Nou ons het al hieroor gepraat hierdie week oor Jesus wat nie gekom het om ons te oordeel nie. Jesus wat gekom het om ons te aanvaar, ons lief te hê, om ons nuut te maak en ons te verander. Maar die A-gedeelte van hierdie versie is: ons oordeel volgens die uiterlike. Dit is hoe, kan ek sê, hoe oppervlakkig ons lewens is. Ons kennis van mense, ons kennis van mekaar is maar op die uiterlike geskoei, nê. Nee. Dit wat ons sien, dit wat ons hoor, dit wat mense doen, dit wat ons voel, is alles hierdie uiterlike wêreld. En hoe Jesus vir ons probeer sê, julle oordeel is nie akkuraat nie, want dis so op die uiterlike, op die ingewing van die oomblik, die impulse van mens wees. Sy oordeel, sy ware oordeel, is baie dieper, die hart van die mens, motiewe van die mens. Hy sien deur goed, hy hoor goed wat ek en jy nie sien nie. So hier is eintlik die antwoord. Ek en jy kan nie oordeel oor mense nie. Selfs al sien jy goed soos wit en swart so duidelik voor jou, ek en jy moet baie versigtig wees hoe ons oordeel. God sien baie groter, baie dieper, baie verder as ek en jy. So kom ons bid vir daai versigtigheid. Here, ons kan nie oordeel nie, want ons sien net die oppervlakkige uiterlike. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons en weerhou ons van hierdie oppervlakkige oordeel en veroordeling wat ons oor mekaar doen, Here. Ons dink ons weet so baie, ons dink ons oordeel is so akkuraat, wat ons sien so duidelik. En eintlik sê U vir ons, julle is so blind. Julle sien net die uiterlike, die oppervlakke. Here, help ons om net ons hart en ons binneste en alles te kalmeer as dit kom by oordeel, Here. En laat ons oorgee aan U, want U is regverdig, U sien die hart, U sien die motiewe, U weet alles. Dankie dat U ook so met ons werk. U kyk diep in ons hart na ons wie ons regtig is, en dis hoe U met ons werk. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Voordat ons gaan, onthou, soek ons op streaming, soek ons op die webtuiste, YouTube, soek ons op die app, enige plek, en volg ook ons eredienste saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.